Hartlike goeiemôre. Hierso by ons Dinsdagoggend Woord en Gebed. Van ons dakgemeente saam met my Stanley en my vrou. Karen, goeiemôre. En ons wil julle weer eens hartlik welkom heet. Prys die Here dat ons die tyd so saam in die oggend kan benut, saam kan benut, saam die naam van die Here kan groot maak, die tyd kan uitkoop. Wat 'n geweldige voorreg is dit so. Uit die hand van die Here wat ons het. So gereeld wat ons kan by saamkoms die Bybel praat van die onderlinge byeenkomste. Ja, amen. So ons kom nie net een keer by mekaar nie, ons kom baie kere by mekaar. Onderlinge byeenkomste gaan oor kerk, dit gaan oor gemeenskap van gelowiges, eklesia. Yes. Gaan nie oor 'n gebou nie, Hanneke het so mooi gister vir ons verduidelik van dit gaan nie oor 'n gebou nie, prys die Here. Hartlik welkom, goeiemôre aan almal. Rian Eyster. Prys die naam van die Here. Goeiemôre Rian. Lanklaas jou naampie hier gesien. Loof die Here dat jy vanoggend weer ingeskakel is vanoggend. Halleluja. Prys die Here almal. Daarso by julle is dit seker nou al snerpend koud. Lekker die winter is nou. Snerpend koud. Daar sê gee gou kans dat almal inskakel. Soos dit jy inskakel. Share die boodskap. Daarso 'n share knoppie druk om dan staan maar right post dan doen jy dit. En dan volgende dikkie postdag gaan hy daarna jou tydlyn toe en dan kan almal so sien wat se waaraan wat se gemeenskap van gelowiges behoort jy dat die woord van die Here kan uitgaan en so ook verbrei kan word oor hierdie aarde. Ja, my man, ons het volgende huweliksherdenking. Ja, ons het 'n huweliksherdenking. Soos dit almal inskakel, ons het 'n huweliksherdenking. Prys die Here. Halleluja. Altyd so lekker om vir mekaar te bid. En ons wil net weer eens baie dankie sê vir almal wat gister vir ons so geluk gewens het, prys die Here. Ja, dit het op 'n stadium gevoel, Here, ons is nie werd dit wat mense voel in hulle harte nie. So ons is baie dankbaar vir en prys die Here en dankie vir elkeen wat ons so mooi geluk gewens het en ag, dis net 'n heerlikheid. Ons loof die Here vir so gemeenskap van gelowiges, prys die Here. Ja, mense voel werklik waar nederig. As 'n mens sien hoe mense se harte oopgaan en dankie vir julle. Julle is werklik waar meer as net 'n gesiggie, 'n telefoonnommer. Amen, prys die Here. Julle is regtig diep in ons harte ingekry. Dis 'n groot familie. Dis ma's en pa's en boeties en sissies en oumas en oupas en alles wat ons deel van ons lewe het. Prys die Here. Ja, julle moet weer is vir ons. Ja, en kinders. Ja, tot die kinders het vir ons gesê. Ja, dit is awesome. En julle moet weet, julle is regtig diep in ons harte en ons waardeer julle en ons is regtig baie baie lief vir elke ene van julle. Prys die Here. Nou ja, dit is Granville en Anshin se huweliksherdenking vandag. Ja. Ons gaan heel eerste vir hulle bid, hulle geluk wens. Daar sê ons almal is ingeskakel, so ons kan nou al hierdie dinge afhandel. Prys die Here. Granville Anshin, nog 'n jaar. Ey, wat 'n wonderlike voorreg om deel van julle te lewe te wees. Wow, dit is net amazing dat ons kan die voorreg gehad het, Anshin, om saam met jou doop te kon gewees het, jou man het jou gedoop. Yes. Ja, sy prys die Here. So ons is net so dankbaar teenoor die Here wat hy vir julle en julle lewe doen en dat ons as gemeenskap van gelowiges as eers vreemdelinge en nou is ons wel bekend aan mekaar. Prys die Here. Die woord praat so mooi. Hy sê ons is in die hemel eers vreemdelinge, maar nou is ons bekend. En nou soos bekend ook aan mekaar as broers en susters in die Here, so ek Granville Anshin, mag die Here hierdie dag vir julle baie ryklik seën. Dis jaar wat voorlê. Julle het baie uitdagings, baie dinge, soos hulle sê, hooi daar op die vark en saam met die Here. Dis wat Dawid sê, saam met die Here gaan ek hierdie bende stormloop. Saam met die Here spring ek oor hierdie muur. Hy het geweet sonder die Here is dit nie moontlik nie. Nou ons weet die Here is in julle saak, hy's in julle huwelik. Hy is in julle harte, hy is in julle huis, hy is in julle kinders. Prys en dankie vir die voorbeeld wat julle selfs vir julle eie kinders is. Wow, dit, en in julle gemeenskap, soos bid, dat die Here julle van krag tot krag en sterkte tot sterkte sal neem in die jaar wat voorlê. Ja, prys die Here. Granville en Anshin, volgende ek so aan julle denk, toe kom twee liedjies net so by my op en dit was my so awesome geweest van, hy het ons deurgedra. Amen. Deur al die storms van die lewe het hy ons deurgedra. Amen. En omdat ons omdat hy leef, sien ons kans vir môre. Amen. Ek het sommer so gekom by, want dit was vir my so mooi vanoggend geweest om te dink, wow, dit is amazing
Ons kan altyd op die Here vertrou, net op hom. Dit maak nie saak wat om ons gebeur, wat ons in die oë kyk, wat ons in die oë staar nie. Yes. En ons weet, julle het dit geleer. Amen. Julle het dit werklik geleer om julle vertroue in die Here te sit. En ons bid saam met julle dat die Here julle kragtig deurdra, versterk, wysheid, insig, kennis, verstand, alles wat julle nodig het. En julle is so opgewonde oor julle nuwe geestelike familie. Yes. Dit is vir ons 'n voorreg. Yes. Om julle geestelike familie te wees, loof die Here. So prys die Here, ons glo en vertrou, dit sal 'n wonderlike dagie ook vir julle wees in die Here. En ons gaan vir julle lekker saam bid, en dan gaan ons daarna oor na die bediening van die woord en gebed, en ek wil volgens sommer so spontaan met die gesels oor 'n gedagte van geloof, die onsigbare geloof. Prys die Here. Hemelse Vader, ons wil net loof en prys en eer en verheerlik. Vandag is nog 'n jaar wat ons vir Granville en vir Ancient ken. Nog 'n jaar wat u vir hulle voorsien het en vir hulle nog deurgedra het en oorwinning gegee het in al die uitdagings wat hulle het. Here, die nuus wat hulle die jaar gekry het oor hulle kind, Vader, en al die uitdagings wat daarmee saamgaan. U verleen vir hulle werklik waar die wysheid. En partykeer voel hulle soos voel hulle dom, hulle voel dwaas, hulle voel onbevoeg. Vader, maar toch in die geringste wat hulle doen, is die wysheid van u wat deurbreek. En ons wil bid, Vader, soos wat u vir hulle voorsien in elke saak. Here, hulle kan met elke geleentheid getuig hoe u voorsien het. Wow, dit is, amen. Elke keer as hulle getuig hoe u vir hulle deurgebreek het, dan versterk dit werklik waar 'n mens se geloof. En dis asof u, Vader, 'n saak aan het met hulle twee. Dis asof u wil hy, hulle moet onverskrokke in u glo en deurbreek, want elke saak waar hulle kan deurbreek, elke saak en hulle verstaan ook al, u voorsien die woord en die woord maak vir hulle oop en hulle het 'n begrip vir u woord wanneer hulle deur sake gaan. En ek dank u daarvoor, Here, dat hulle kan vasstaan. En ons wil bid dat u hulle sal help, dat hulle verder sal vasstaan, standvastig, onbeweeglik. Halleluja, ons het so mooi gehoor daarvan. En dankie Here dat u vir hulle in hulle sake voorsien. In hulle tydelike saak wil ons vra dat u vir hulle geweldige deure sal oopmaak. Dat u vir hulle sal bly voorsien. Elke keer as daar niks is nie, dan kom u en u uit u hemel breek vir hulle deur. Ja, Here. Vader, baie dankie daarvoor. Ons wil bid dat u vir hulle as ouers die wysheid sal gee om hulle kinders in die vrese van u verder groot te maak. Die Vader, die uitdaging wat hulle het met J. Riley, dat u hulle werklik waar daai wysheid sal gee. Die wysheid wat die wêreld nie is van weet hoe om met so 'n kind te deel nie, Here. Halleluja, Vader, maar tog, Here, in die wysheid en in die krag van u is daar oorwinning. Daar is heerlikheid en daar is majesteit, Vader. Halleluja, dankie vir die voorbeeld is wat hulle vir Kappie is en klein Aaron. Halleluja, u is die God van hemel en aarde. U weet, Vader, halleluja, u het geweet om die kinders vir hulle te gee, om met hulle in hulle bekwame hande toe te vertroue. O, Here, hulle het gehoor gegee aan die roepstem van u. Hulle het gehoor gegee aan die roeping van u, Vader. En ons dankie dat hulle vasmaak in hulle geestelike lewe. Vader, en so wil ons bid dat hulle kinders ook sal, hulle voetspore sal volg in die vrees. Here, halleluja, in die vertroue in u, dat hy ook verder verheerlik sal word. Bewaar hulle in hierdie dag as gesin, as man en vrou. Bind hulle nog meer in 'n eenheid saam. Help hulle om saam te staan, deur te breek. In elke opsig, Vader, in hulle opvoeding, in hulle huwelik, in hulle besluitneminge, alles wat hulle moet doen, Vader, dat u in hulle huis net sal wees, 'n lig van heerlikheid en van krag tot krag. Halleluja. Dankie, Vader, in Jesus se naam. Halleluja, Vader, ons dankie net vanoggend, Here, dat u net kragtig deurbreek vir Grander en Ancient. Here, baie, baie dankie, Vader, u het hulle deurgedra, deur elke storm, deur elke benoudheid. Amen. Vader, tot op hierdie oomblik het u hulle deurgedra, deur elke besluit en keuse en saak wat hulle in hulle harte moes uitsorteer, het u hulle deurgedra. Yes, Vader, en ons dankie dat u vandag, Here, net kragtig vir hulle deurbreek. Amen. Here, dankie dat, Here, my God, daar nog meer eenheid in hulle huwelik sal wees met mekaar. Here, dat hulle liefde vir mekaar en vir u net sal groei, Here. Baie, baie dankie daarvoor. Dankie, Here, dat u net met hulle is, by hulle is, saam met hulle is, Here. Amen. Ons loof en ons prys u. Dankie dat ons hulle kan ken. Dankie dat ons deel van hulle lewe kan wees, Here.
En dat Vader, halleluja, hulle elke dag net kan weer, dit is net U wat Here vir hulle kan Here voorsien, bewaar, deerdra, oorwinning kan gee, wysheid kan gee, insig kan verleen in elke liewe saak. Baie, baie dankie Vader in die kragtige naam van Jesus Christus. Amen. Prys die Here, wat 'n voorreg om so vir sy kinders te kan bid, né? Amen. Halleluja. Nou ja, vanoggend, ek het vir gisteraand toe word ek met 'n gedagte wakker weer oor die geloof is 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Kom ons lees dalk net daai vers gedeelte weer. Dis in Hebreërs 11. Jy kan na die tyd weer lekker op jou tyd gaan deurlees. As jy nou wil hoop en bemoediging wil hê rondom geloof, gaan lees Hebreërs 11. En baie keer lees ons net vers 1 of deur vers 2 en ons lees nie alles en weer eens toe ek weer nie die hele gedeelte dink en ek lees weer dan deur te besef ek Here ons daar soveel rykdom wat ons baie keer mis net om te dink, okay, ag, ek weet wat die vers sê, ek gaan hom nou nie spesifiek weer lees nie. Doen moeite en gaan lees hom. Yes, ons moet altyd dit lees. Yes, en jy gaan agterkom, dalk het jy nou net 'n ding of twee mis, of dalk sien jy dit net vir wat het is. Ja, amen. Nou ja, kom ons lees net gaan eers vers 1 en 2 van geloof, van Hebreërs 11. Hy sê die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want daardeur het die mense van die ou tyd getuienis verkry. Ontvang, excuse. Ja, selfde, né. So, hierso sien ons geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 'n Bewys van die dinge wat ons nie sien nie. En as jy die mense van die ou tyd het getuienis ontvang, so, omdat hulle geloof gehad het wat onsigbaar is. Amen. So geloof is eintlik jy dis iets wat jy nie sien nie, maar geloof is die bewys daarvan. Ja, amen. So, dit is baie keer te groot vir ons brein om te dink. Nou sê die mense van die ou tyd het daardeur getuienis ontvang. En dan natuurlik begin hy heel eerste met God wat die hemel en die aarde geskaap het. Dan begin hy met die mense self. En hy begin by Abel en Henoch en dan gaan hy oor na Abraham toe. Yes. Ons ken mos Abraham, ek weet nie of jy al gehoor het die Bybel, of nie Bybel nie, mense sê hy is die vader van geloof. Nou ja, as ons kyk vers 10 af, as ons kyk na Abraham se geloof, kom ons fokus 'n bietjie op Abraham se geloof, want hy is my eintlik 'n mooi voorbeeld uit hierdie hele gedeelte en almal se geloof. Want hy sê almal se geloof, dit is hier nog Moses, hulle almal is gebaseer op hierdie onsigbare geloof. Nee. Wat is hierdie onsigbare geloof? Want ons voel baie keer, soos wat dit gepredik word, dat die onsigbare geloof, ek glo, daar staan my nuwe kar. Nee. Nou, hy staan nie daar nie, maar nou sê hy, ja, in geloof is 'n bewys van dit nie, sê nie, sien julle, daar staan my nuwe kar, maar jy sien absoluut niks. Ja. Is dit die geloof? Is dit die geloof wat die woord ook sê in Romeine 4 vers 18? Wat hy sê, kom ons lees gou hierso Romeine 4 vers 18. Hy het teen hoop op hoop geglo, dat hy vader sou word van baie volke, volgens wat gesê was, so sal jou nageslag wees. Nou hier praat hy natuurlik van Abraham, daar, as jy al van vers 16 afkom. So hier praat hy van Abraham het gehoop teen hoop en geglo dat hy vader sou word van alles. En uit die verte gesien het hy dit begroet. So hier praat hy van uit hoop teen hoop. So dis hierdie onsigbare ding. Yes. Nou waarin het hy geglo? Yes. Nou sê hy op 'n ander plek, hy het hierdie dinge geroep wat nie bestaan nie asof dit bestaan. Gaan dit oor materiële dinge? En dit is wat ons wil uitklaar vandag. Kan ons werklik waar die uitlating maak en sê, goed, ek glo die Here gaan vir my 'n spesifieke kar gee, 'n blou kar met perswiele en 'n groen dak, en nou glo jy, maar hy is nog nie daar nie. Nou sê jy, ek glo elke dag staan jy op, want dis soos geleer word, nou moet jy dit bely. Here, dankie, hier staan my kar, verklaar, hier staan my kar, hier staan my sis, hier staan my so. Maar as ons in Hebreërs 11 mooi gaan deurlees, dan gaan dit oor, as ons kyk eers in vers 10, kom ons kyk wat was Abraham se denke rondom hierdie onsigbare geloof.
Want dan het hy praat van sy nageslag. Ek wil net gaan terug gaan na vers, hoofstuk 4 toe, jammer. Hy praat van die belofte wat God aan Abraham gemaak het en aan sy nageslag. Wat is hier die nageslag? Galasiërs 3 praat van die nageslag is Jesus Christus. Amen. Hoekom Jesus Christus? Want deur Jesus Christus kom verlossing. Amen. Daar kom redding, daar kom bevryding, daar kom oorwinning. En as jy vergifnis het, as jy verlossing het van sondes, dan kan jy die ewige koninkryk van God ingaan. Prys die Here. Nou, my vrou Sammy het nog gister so mooi gebedien. Op die groep, wat hy sê, hy die eerste keer verstaan wat die woord sê, as jy nie weergebore is nie, sal die koninkryk van God nie sien nie, en later sê jy sal het nie ingaan, en hy het gewonder waar gaan dit. Yes. En hy het besef, die sien gaan oor waarneming, perceef, die sien gaan nie oor letterlik net jou oë nie. So, jy sal nie die koninkryk van God sien nie, jy sal nie verstaan waar dit jy gaan. Jy sal nie daarop hoop nie. Yes, yes. Nee, dis mooi. Jy sal nie die onsigbare sien nie. Ja. Die onsigbare koninkryk van God sien nie. En as jy dit nie nou al kan sien nie, en dit kan slegs deur die wedergeboorte kom, dan sal jy nooit daar kan ingaan nie. Ja, goed. Amen. Nou kom ons kyk gaan wat sê die woord. Hoe was Abraham se geloof gewees? Hebreërs 11 vers 10. Want hy het die stad verwag wat fondamente het, waarvan God die boumeester en oprichter is. So, Abraham het een stad verwag. So hy het een wat verwag, een onsigbare stad. Yes. Ja, want ons sien nie wat God bou nie. Yes. Ons sien nie nou die hemele nie. Dit is wat hy verwag het. Yes, en as jy nou verder lees van een vers 13 af, dan sien ons wat is hierdie stad, hoekom het hy dit wel so gegloof? In die geloof het hulle allemaal gesterwe, sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet, en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. En as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle getrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Maar nou verlanger hulle na 'n beter een. Dit is 'n hemelse. Daarom skaam God om nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. So hy het vir hulle, so dit was Abraham se saak. Hy het in 'n onsigbare hemel geglo. Deur die saad van die belofte, deur die nageslag. Hy het geglo dat die nageslag wat die Here vir hom gee, is Christus. Hy het besef, dit gaan nie net oor sy seun Isaac nie, dit is waarom toe hy op die proef gestel was, om Isaac te gaan offer, het hy dit gaan doen, want hy het besef, Here, hierdie is 'n groter saak as 'n vleeslike kind. Yes. In sy hart het hy iets geweet, in sy hart het hy 'n onsigbare geloof gehad, dat daar 'n verlossing van die wêreld gaan kom, deur sy nageslag, naamlik Jesus Christus. Loof die Here. Die saad van die belofte. En daarom het hy die hemelse stad verwag. Amen. En dit is my so mooi, my man, dat sê, maar hulle het aan die verte gesien en geglo en begroet. Yes. Ja, hulle het allemaal asof hulle dit al klaar beleef, want God het daar die belofte vir hulle gemaak. En hulle het geweet, het moet in vervulling kom. Hulle het geweet, het moet gebeur. En weet jy wat? Hulle het geweet, dat hulle uit die doderyk gered moet word, dat hulle siele verlos moet word, dat hy houvas wat op hulle siele was, verbreek moet word. Yes. So dit was daar die belofte, Here, ons gaan verlossing kry, ons gaan vrymaking kry, ons gaan ook die hemele kan beerwe. Amen. Prys die Here. Hulle hoef nie te bly waar hulle is nie, want Jesus het hulle kom vrymaak, het hulle kom uithaal, het hulle kom verlos. Loof die Here sodat hulle ook deel kan wees van hierdie belofte. Prys die Here. Ja, prys die Here. Dit is amazing. So dit gaan oor daai onsigbare geloof. So Abraham het meer besef en ons Abraham het hier gestaan en gesê ja nee, ek sien daar is nog 5 kamele extra en 20 donkies extra, ek verklaar die Here gaf my nog 5 kamele extra gee nie. Nee. My man, dit was vir my so goed geweest toe ek nou weer so deur het lees, toe besef ek dat die enigste grond wat Abraham gekoop het was om vir Sarah te begrawe, om 'n graf te koop. En mens gaan so aan oor baie dinge. Ja. Hulle het verstaan, al het hulle baie dinge besit,
Want ek bedoel, Abraham het geweldig baie dinge besit, en Lot van hom moes skei, want daar was te veel goed gewees. En as hulle daarop gehoop het, was dit nutteloos. Dis wat die woord sê, as ons maar net op hierdie aarde glo, vir hierdie dinge, dan is ons elendig. En ek bedoel, hy was nie elendig nie. Ja. Prys die Here. So op die einde van die dag, al grondjie wat hy gekoop het, was om 'n begraafplaasie te bou. En so as jy daaraan denk, dan denk jy, Here, dit is amazing. Hy het iets anders gesien, verwag, voorgelewe, voorgestreef, loof die Here. En toe hy vir Isaac moes gaan offer, het hy gesê, nee man, Here, jy kan hom uit die dode opwek dan. Want hy het geweet, jy moet 'n nageslag kom. Yes. Hy het geweet, daar moet iets gebeur. En wat was daai nageslag op die einde van die dag? 'n goddelike nageslag. Ja, dis kom hy vir Isaac so makkelijk kon gesê, die Here sal voorsien. Amen. Hy het geprofeteer in die toekoms in. Sy hele lewe was gewees in 'n onsigbare verlosser wat verlossing gaan bring. Yes. Prys die Here. Dis kom hy vir Lot gesê, kies jy die beste deel. Ja, hy was nie gepla oor hierdie aardse rykdom en oorvloed nie. My man, en dit is so mooi om volgende aand te denk, dat as ons na die Here toe kom, en is ek en my man gesels volgens so lekker, dat as jy kom jou na die Here toe en jy kom bely jou sonde, dan glo jy dat die Here jou sonde vergewe. Jy versteek glo onverskrokke, Here, ek kom bely my sonde, want jy gaan my vergewe. Ja, maar gaan nou eers die vers gaan lees. Okay. Kan ek hom gaan lees, ek kan die lekker verduidelik. Hy sê vers 6, en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is 'n beloner van die wat hom soek, dat hy is en hy is 'n beloner van die wat hom soek. Ja, so as jy na hom toe gaan en jy soek hom, waarlik, vir jou geestelike lewe, vir jou geestelike verlossing, vir jou geestelike vrymaking, dan moet jy glo dat hy jou verlos en vrymaak en vergewe, en dat daar vir jou 'n ewigheid wag. Yes. Daar wag vir jou ook hierdie stad wat nie deur mense hande gebou is nie, prys die Here. Ons verwag al hierdie nuwe Jerusalem, ons verwag al hierdie mooi dinge. Prys die Here, en jy weet, Here, in jou hart weet jy, as ek na u toe kom, u sal my vergewe. U sal my verlos, u sal my vrymaak. Dis 'n onverskrokke geloof. Jy sien dit nie fisies nie, jy weet dit. Dis 'n wete. Ja, maar die groot ding is, as jy gesondig het, die optrede van God se woord is, bely jou sonde. Ons vat dit nou as 'n voorbeeld. Bely jou sonde. So jy moet glo, dat God is, en hy is 'n beloner van die wat hom soek. So as jy nou vir die Here vergifnis vra, moet jy glo dat die Here het jou vergewe. Onsigbaar. Yes. Want as jy nie vergifnis het van sondes nie, kan jy nie daarvan verlos word nie, en as jy nie daarvan verlos word nie, kan jy nie koninkryk van God ingaan nie. So jy moet nou al sien, jy moet sien wat in die koninkryk van God ingaan. Deur sy woord. Ja, jy moet sien wat is die pad, jy moet sien wat is sy verlossingsplan, Yes. Jy moet verstaan, dit is God se koninkryk al reeds op hierdie aarde. En dit is gehandel alles deur sy woord, volgens sy ingeskrewe woord. Wat gebeur nou? Nou tree jy op, nou sê jy, Here, ek het gesondig en jy bely jou sonde, moet jy glo dat die Here het jou vergewe. Amen. En hy beloon jou met vergifnis. Yes. Hy beloon jou nie met 'n nuwe huis en 'n kar en besittings nie, hy beloon jou met vergifnis. Nou staan jy op. En dan voel jy baie keer, al het jy bely, voel jy nog sleg oor dit wat jy gedoen het. Ja. Wat sê die woord? Nou moet jy waak deur danksegging. Prys. So nou sê die Here, nou as hy, onthou net, jy het nog herinnering aan dit wat jy verkeerd gedoen het. God het jou onmiddellik vergewe. Onthou net, as jy in opregtheid voor die Here kom en jy bely jou sonde, vergewe die Vader jou onmiddellik deur Jesus Christus. Hy denk nooit weer daaraan nie, hy het nie herinnering daaraan nie. Maar ons het nog so herinnering. En dan knaag hierdie ding weer by ons. Dit is waar jy moet staan en sê, Here, baie dankie, u het my vergewe, ek is vergewe, u het vir my geluister, u woord leer my dit, ek het opgetree, baie dankie daarvoor, want Jakobus sê, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see wat deur die wind gedryf en voortgesweep word. Want die mens moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie, so 'n dubbelhartige man onbestendig in al sy weë. So as ons nie glo, ons kry vergifnis nie, dan sê jy dubbelhartig. En dan gaan jy dit nie kry nie. Yes. Hoe moeilik is dit? Onbestendig. Jy is nie standvastig nie. Jy glo nie, jy vertrou nie die Here nie.
Ja, hou op jouself kastein. Yes. Nou, dit is die geloof van Abraham. Hulle, met ander woorde, wat het gebeur? Hulle het geglo in 'n verlosser. En alles wat hulle gedoen het, het hulle gehoorsaam gedoen, en want die hele Ou Testament was mos uiterlike sake. Yes. So hulle het in gehoorsaam dinge gedoen, met die geloof in hulle hart, dat God hulle sal vergewe en verlos en bevry. Prys die Here. So dit was hoekom hulle die tydelike dinge ook gedoen het. Die oorloë geveg het en al daai tipe van goed. Want hierdeur gaan ons verlossing daar kry. Dalk deur hierdie ding. Maar hulle was in die opdragte van God gehoorsaam. Prys die Here, my man. Loof die Here. En hierdie is amazing wat hy sê, vers 39. En alhoewel hulle almal deur geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie, omdat God iets beter oor ons beskik het, so dat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. Nee. So wanneer ons hierna kyk, as sien ons, hy praat, as jy gaan lees vanaf vers 35, sê hy, hulle het 'n beter opstanding verwag, hulle het gebrek gelei, hulle was mishandel gewees, die wêreld was hulle nie werd nie, hulle het in spelonke gebly, sodat hulle 'n beter opstanding gekry. Hulle het ook 'n stad verwag en God sê hy skaam hom nie om hulle God genoem te word wanneer jy voel, Here ek, wanneer jy dit fisies bewuslik verstaan, sien. Amen. Dat jy 'n vreemdeling en 'n bywoner is nie. Ja, my man, dit is so amazing. Hulle het iets anders verwag. Yes. Hulle het gevoel, weet jy wat, hulle gee die hele wêreld prys, die yes. hele aarde, begeerlikhede, drange, emosies en alles gee hulle prys om te weet dat daar vir hulle verlossing gaan kom. En weet jy wat, ons gee vandag so vinnig oor aan begeerlikhede. En dit is wat die woord van die Here ook sê, dat man van God vlug van hierdie dinge al weg. Want as jy deel raak van dit, as jy glo dat die evangelie winsgewend is, het jy afgeval van die geloof af. So dan het jy nie meer hierdie geloof nie. 'N geloof wat onverskrokke op God glo vir 'n ewige lewe. Prys die Here. Yes. So dit is opgewonde dat ek sien nou Elmarie sê hierso dat dit was manifestasies wat gedoen word om wêreldse dinge te kan verkry. Yes, nou op die einde van die dag, ons besef vandag, weet jy wat, die Ou Testament was daar, dit was nou juist 'n profetiese woord vir die Nuwe Testament en Jesus het dit in vervulling kom bring. Prys Amen. Die Here. Hy het daai opstanding, hy het daai ewige lewe, hy het die verlossing, die vrymaking, al die dinge en vervulling kom bring. Yes. En Abraham hulle moet geweet, weet jy wat, daar's 'n belofte wat vir ons wag. Amen. Daar moet iets gebeur. Nou ja, hulle het geweet, uit dit het gaan Jesus kom. Yes. Hy gaan gekruisig word, hy gaan opstaan uit die dode, hy gaan hulle verlos vir 'n ewige lewe, loof die Here. Ja, as ons kyk ook na Hebreërs 11 vers 24 tot vers 27. Oor die geloof van Moses. Kom ons lees gou daarso, wil jy dalk ons lees? Ja, Hebreërs 11 vanaf vers 24 af. Deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word om die volk wat om saam met die volk van God as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê. En die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Nou as daai skatte vir hom iets beteken het, sou dit sy beloning gewees het. Yes. Hy het geweet, weet jy wat, dit gaan nie oor hierdie nie. Ja, hy sou nooit die Egiptenaar doodgemaak het nie. Ja, en hy sou nooit uit die paleis uitgegaan het nie. Hy sou nooit iets gedoen het wat daardie skatte wat hy dan daar gehad het in Egipte, hy het alles tot sy beskikking gehad. Alles wat was vir hom daar. En tog het hy dit prys gegee. Ja, nou sê hy mooi in vers 27, hierdie geloof het hy Egipte verlaat, sonder om die toren van die koning te vrees, want hy het vas volgehou, soos een wat die onsienlike sien. Yes! Nou ja, prys die Here. Ons het nou gister gehoor, die wedergeboorte, dit is om die koninkryk van God te sien, waar te neem, te verstaan, Amen. Dat hierdie sluier van sonde en ongeregtigheid kan afval. Prys. Nou sien en verstaan jy, wow, dit gaan nie meer oor die tydelike nie. Omdat net sodra jy geloof gebruik om materialisme te bekom, jy dink die evangelie is winsgewend, dan sien jy nie, jy neem nie waar nie. Jy verstaan nie wat is die waarheid van God se woord nie. Jy is dwaas, maar dis die dwaase magte. Nou sodra jy die waarheid sien, weet jy wat gebeur dan? Dan kan jy op die einde van die dag die koninkryk van God ingaan. Amen. So as jy nie hierdie waarheid kan sien nie, kan jy dit nie later ingaan nie. Nou dis wat Abraham, Moses, hulle almal, hulle het dit hier verstaan. Hulle het besef, dit gaan nie oor hierdie wêreld nie.
hierdie wereldse rykdom, ons moet lewe en eet en die Here verstaan en so sis en so nie. Nee, dis wat hy vanaf vers 35 sê, hoe hulle werklik waren, hulle wat sy name nie eens in die Bybel genoem was nie. Yes. As ons dink aan die profete, as ons dink aan hulle wat nie eens genoem was nie, hulle het in spelonke geblei, hulle was in stikke geslaag, gesaag, met die swaard vermoor, met skaapvelle rondgeloop, met bokvelle, gebrek gelei, verdruk, mishandel, die wêreld was hulle nie werd nie, hulle het in woestyne rondgedwaal, op berge en spelonke en in skere in die grond. So as ons die onsigbare geloof het, dan breek die Here vir ons kragtig in verlossing deur die Here Jesus Christus deur en dit gaan oor een ding en dit gaan oor die wedergeboorte waar hy die sluiers moet afval en as dit begin afval, dan begin kan ons die waarheid van God se woord begin sien. Prys die Here, dan sien ons 'n ewigheid, dan sien ons verlossing, vrymaking. Want as ons net hoop op hierdie dinge, op hierdie aarde, hierdie begeerlikhede, ai, dan is ons ellendig. Want weet jy wat, môre is dit weer oud. Môre vergaan dit. Yes. Daar waar jou skat is, daar moet jou hart wees. Amen, die Here. Dit is waar Abraham sy hart was. Yes. Prys die Here, hy het geweet, daar moet vir hom verlossing kom. En weet jy as my vrou, wat ek vanoggend gedink het, wat met jy gedeel het, was my net amazing. Die hele woord is deur God ingegee, né? En deur middel van mense wat geïnspireer was deur sy gees, dis wat die woord ons leer. Nou kyk ons nou mense soos byvoorbeeld Esegiel, Daniel en Johannes, hulle is by uitstek wat nou uitstaan, het hulle die geweldige ervarings gehad, hulle het hierdie gesigte gehad, yes. Ne? Wat God vir hulle gegee het. Nie, dis die dinge wat hulle opgewek het nie, dit is nie fantasie gedagtes nie, hulle het daar in hulle hoek gesit, en hulle dinge bedink, soos wat die onsigbare geloof teorie ons leer nie, dinge bedink en opgewek en oor gefantaseer nie, nee, God het in 'n oomblik ingegryp, en hulle was nigter, yes. Van die, jy lees daar, die, van die profete was tot skaapwagters gewees, hulle was besig, Daniel het die koning bedien, en as hy in sy binnenkamer ingegaan het, het hy hierdie geweldige gesig gehad, en hy was nigter, twee dae opgestaan het, en hy gaan uit, toe was hy nigter gewees, hy het voortgegaan met sy werk, so dit was nie 'n fantasie, beswyming, en hy was in hierdie waas, en hy het nie geweet waar is hy, en, is hierdie, en hy kan nie rarig homself uitgedruk het nie, hy was nigter gewees, al die Bybelse mense, wat deur God gebruik was, Amen. So geloof is nigter, geloof is wakker, yes. Geloof is om deur te breek, en geloofsgehoorsaamheid, deur middel van die ingeskrewe woord van God, wat deur die Heilige Gees geïnspireer was, Amen. Want almal was nigter, waaksam in daai oomblik gewees, yes. En hulle was nigter daarna. Prys die Here. Ja. En Abraham hulle almal, hulle het die Here het met hom gepraat. Hy het die Here het in tye met my gesigte praat. Daar's Jakob almal, maar hulle was vir daai oomblik, hulle het, en hulle het presies onthou wat gebeur het. Yep. Van so aard dat hulle dit kon neergeskryf het. En dit was neergeskryf en hulle het met hulle normale bestaan van hulle lewe weer voortgegaan. Yes. So geloof is nigter. Amen. Dis waaksam, dis wakker, dis by. Ja, so die, die hemele is nie 'n fantasie nie. Jy hoef nie 'n fantasie vlug in te gaan oor die hemele nie. Yes, die hemele is 'n werklikheid, loof yes. Die Here. Dis 'n onsienlikheid, maar dis 'n werklikheid. Amen. So dit is waarin ons glo, loof die Here. En as mens so deurgaan en as jy so kan verstaan, en weet jy wat, dit is so baie keer, raak een mens amper in een beswyming as jy ook dinge verklaar die hele tyd, dinge sê die hele tyd. Weet jy wat, jy raak naderhand heeltemal onbybels. Jy raak emosioneel opgewek. Jy raak emosioneel opgewek, jy verhoog jouself naderhand met 'n ding wat nie bestaan nie. Van die Here wil vir my en die Here wil vir my en die Here wil vir my. En op die einde van die dag, as jy net kan verstaan, die Here wil vir my verlossing skenk. Die Here wil vir my vrymaak skenk, hy wil vir my nigtheid skenk. Hy wil skenk dat ek weet wat in die woord staan. En weet jy wat, omdat ons as kinders van die Here nie meer die woord ken nie, gaan ondersoek nie. Ons beleef dit baie keer, dat mense lees nie die skrif volledig nie. Yes. En dit is hoekom mense baie dinge nie verstaan nie. Yes. Jy hoor iets, en dan gaan jy op hol daarmee. Hmm. En dit is die probleem van ons as kinders van die Here. Gaan terug na die skrif toe, gaan lees die skrif.
Want ons moet ons lewe inrig volgens die woord van God, want dis nigter. Dit is, weet jy wat, dis die koninkryk van God, dis my rots, dit is waarop ek kan bou. En dan kan jy jou geestelike lewe bou. Jy kan dit nie op jou eie emosionele ervarings of dinge steun of voel of ervaar nie. Jy moet volgens die woord van God wandel en handel, loof die Here. En as jy sê jy ken nie die woord van God nie, gaan ondersoek die woord van God tot jy dit ken. Yes. Want dit is jou belangrikste fondasie. En jy kan nie 'n evangelie bou of met mense bedien of enigiets doen in die evangelie wanneer jy nie die woord gaan ondersoek nie. Ja, en baie keer voel ons glo in die Bybel, in die sin van, okay, hierdie is nou die Bybel, so dis ons Christelike Bybel, nou glo ons in die Bybel. Okay, nou is hy daar ergens op ons bedkasse wakel. Maar weet jy wat, om in die woord te glo is om toe te pas wat die woord sê. Om hom te lees en dan te doen. Ja, te lees en te doen. As jy glo, jy kry vergifnis van sondes, dis wat ons al gesê het, dan gaan bely jy. En dan wanneer jy gaan bely, God gaan soek vir verlossing, deur die saad Jesus Christus, en dan bely jy jou sonde, en dan het jy opgetree, want geloof is 'n werk, geloof is 'n daad, dis nie net iets wat jy met jou mond sê nie, so nou bely jy, nou glo jy God vergewe jou sondes. Yes. Maar jy kan nie bely en voel, ag Here, jy vergewe my outomaties nie, ek is nou gedoop en al hierdie type van goed, en jy vergewe nou outomaties my sonde nie. Mens moet proaktief optree. En dis wat die Here Jesus sê, hoe sê julle dit my lief, en julle doen nie wat my woord sê nie, want ons het te veel fantasie gedagtes, onthou net, God se woord is nigter, geloof is waaksaam, ons kan net, hoe hoor is die stem van die herder? Net deur die Bybel te lees, en te verstaan. As ons nie verstaan nie, Here, ek verstaan nie wat hierdie gedeelte sê nie. Maak dit vir my duidelik. Ja. Geef my nigterheid hieroor. Yes, gaan lees dit. Yes. Gaan lees dit en gaan lees dit. Jy kan nie genoeg die Bybel lees nie. Weet jy, baie keer dan dink mens, joh, laat mens net weer begin in die Bybel deurlees. Dan lees jy weer 'n miljoen goed raak wat jy vergeet het, of wat nie vir jou duidelik was vir die vorige keer dat jy dit gelees het nie. Die woord praat weer met jou. Die woord het soveel rykdomme. Dit kan nooit uitgeput word nie. Amen. So jy kan hom lees en lees en lees en lees, loof die Here. En so groei jy in hierdie onsienlike geloof, loof die Here. Amen. As ek dit so kan stel, want weet jy wat, jy verwag iets, want jy weet in die hemele, jy weet in die Bybel sê dit vir jou, die hemele bestaan. Amen. Daar is 'n heerlikheid wat vir ons wag, yes. Daar is verlossing, vrymaking, loof die Here. En dit is my so mooi volgende aan te dink, wanneer 'n mens agter almal aangaan, en voel, weet jy wat, die manifestasie van geloof is nou dit. Dit maak, dit is menslike oorleweringe. Die een sê vir die ander en so gaan dit aan. Dit was nog nooit in die woord opgeteken nie. En dit maak die woord van God kragteloos in ons lewe. Yes. Dan is daar nie verlossing en vrymaak nie. Ons hoop net op allerhande goed op hierdie aarde. En dis so mooi wat die woord sê. God het hom nie geskaam om hulle God genoem te word nie. Want hulle was nie skaam vir die Here gewees nie. Yes. Hulle het uitgegaan en hulle het gedoen wat hulle kon menslik moontlik in hierdie liggaam om van die begeerlikheid ontslae te raak. Loof die Here. En dit is hoekom God nie skaam was om hulle God genoem te word nie. Ja, en hy sê, ons moet vergeet wat agter is en ons uitstrek na wat voor is. Yes. Ons lewe partij keer te veel in die verlede. Amen. As hy baie keer sien hoe mense terughinker na die verlede, dan sê hulle, die goeie ou daar, dan deel hulle nou foto's en herinneringe en goeders van die sogenaamde goeie ou daar. Ek sê sogenaamde, want as jy voltyds in die werk van die Here is, dan kom jy agter, min mense het die sogenaamde goeie ou daar beleef. Vrede ou daar. Dit was die vrede, party se lewens in 'n toestand, ja, as gevolg van die goeie ou daar, waar hulle die ergste mishandelinge en dinge deurgegaan het, en dit was toegesmeer gewees. Nou ja, nie te min, ons moet glo, en dat die Here ons kan verlos. As jy daai seer het, bely dit voor die Here. As jy daai seer het, dis wat die Here sê, soek my vir daai verlossing. Dis die onsigbare geloof. Dit gaan nie oor om meer geld en meer besittings op aarde te hê nie. Dit wat jy nodig het, dit wat jy wil hê, ag, dit wat jy het, en selfs jou begeertes, dit wat jy graag wil hê, bring dit na die Here toe. Sê, Here, dis my saak. Wil jy nie asseblief my voorsien, help my, voorsien vir my, maak my pad, en die Here sal voorsien volgens sy wil. Nou, as jy hom soek, dan gaan jy berus by sy besluit en by sy wil. En in die soeke na jou verlossing,
gee vir jou dit wat tydelik nodig is vir jou om aan te gaan. Amen. So prys die Here. Ek hoop dit kan sin maak vanoggend, want baie keer word ons so vasgehou met ons moet nou hierdie ding bely en verklaar. En selfs baie keer, ek verklaar dat my kind die Here sal dien. Ek verklaar dat my ouers die Here sal dien. Ek verklaar dat hulle dit sal dien. Nee, bid sê Here, vra Here, sal U asseblief hulle siele red. Amen. Ons kan nie verklaringe gaan maak nie. Dis nie die onsigbare geloof is om te gaan bid dat God hulle siele moet red. Dis die Bybelse inskrywing om vir iemand te bid. So my man, as ek denk, jy is daar, die Here word heeltyd gedwing. Daar is heeltyd 'n dwang op die Here. En as ek nou denk aan, jy druk die Here vir iets. Jy hou aan en jy hou aan, soos 'n stout kind. As ek nou volgende denk aan 'n bederfde kind, joh, die kind vat nie nee vir 'n antwoord nie. Skiet 'n tantrum, gaan te kere, maak die lewe vir sy ouers moeilik. Weet jy wat, dit is hoe ons baie keer in die evangelie ook is. Ons skiet so tantrum, ons is so besig met ons self, ons eie begeerlikhede, dat ons nie eers sien wat in die woord staan nie. Ons verloor dit, dit is vir ons kragteloos. Ons verstaan nie, daar is verlossing en vrymaking nie. Ons gaan verby dit en ons wil net alles hê. So ja, ons moet volgende dag daaraan dink. Weet jy wat, ons moet die bederfde kinders wees nie. Ja, ons moet die wil van, want weet jy wat, nee, is ook 'n antwoord. Ja, want dan net, jy kan enig iets na die Here toe vat, maar jy geskiet nie 'n tantrum daaroor. Yes. Jy gaan vra in nederigheid en smeek en as daar nie 'n antwoord is nie, as daar nie 'n saak is nie, en dan los jy dit. Sê Here, berus daarby, want die woord aanvaar dit. Ja, want die godsaligheid saam met vergenoegdheid is 'n groot wins. Yes. Dis waar ons wins lê. Ja. So as jy wil wins hê, dit gaan nie oor geld nie, dit gaan oor godsaligheid en vergenoegdheid. Amen. Wees tevrede met wat jy het. Wees tevrede met jou lewensstandaard. Wees tevrede met dit wat elke dag vir jou voorsien word, loof die Here. Yes, en ons moet eintlik ontevrede wees met die punt van verlossing waar ons nie is nie. Yep. Dit is waar ons moet. Ons is ontevrede oor ons tydelike saak. Ons moet begin besef, Here, maar waar staan ek geestelik? Amen. En daarvoor begin arbei. Ek hoop ek kan volgens 'n bietjie verantwoord gee oor die onsigbare geloof. Om te besef, Here, ons glo U kan ons verlos en bevry sodat ons die koninkryk van die hemel eendag kan ingaan, prys die naam van die Here. Prys die Here. Wat sê, ek gaan net afsluit met gebed, mag die Here jou ryklik seën. Hemelse Vader, ons wil U net prys en loof en eer en verheerlik. Baie dankie vir die genade, dankie vir die krag, dankie vir die heerlikheid. Vader, selfs nou wanneer ek bid, is dit 'n onsigbare geloof. Ek glo ek bid aan 'n God wat werklik geestelik bestaan, deur sy seun Jesus Christus Vader. Gebed is 'n onsigbare geloof. Ja. Ek dank U Vader dat ons vandag kan bid en dat ons kan glo dat U is en dat U is 'n beloner. Amen. Van elkeen wat U soek. Vader, ons soek U vandag vir genade, barmhartigheid, vergifnis, bevryding, Here. Ons soek U sodat die lewe van Christus in ons kan opstaan en kan verlossing skenk en kan deurbrake gee en kan oorwinning gee en kan bevryding gee. Vader, ek sê vir U baie dankie vir die groot genade, vir die groot liefde, vir die groot barmhartigheid. Dankie Vader dat ons vandag na U toe kan kom, Here. Dat die werke van die vyand vernietig en verbreek kan word. Dat die heerlikheid van U geopenbaar kan word. Dat die krag van U geopenbaar kan word, Here. Halleluja, elke duiwelse werk, Vader, en mag van die bose en die kinders van U se lewe verbreek kan word. Dankie, Here. Here, dat elke geaardheid wat ons so mee sukkel en struikel en val elke dag, Vader, verleen vir ons die oorwinning. Geef vir ons die genade, want dit is die woord wat in ons werk om te wil en te doen na U welbehaag. Ja. U welbehaag is heiligheid, Vader, U welbehaag is reinheid. U welbehaag, Vader, is om ons hele lewe aan U oor te gee. Ons hart, gees, siel en liggaam, ons besluitneming, alles wat ons doen aan U Vader, volgens die woord van U. Here, baie kere Vader, doen ons te veel dinge wat nie Vader volgens U woord is, nie volgens U wil is, soos wat dit vir ons skriftuurlik opgeteken is nie. Here my God, halleluja, dan beland ons in baie moeilikheid, daar is nie vrede nie, daar is nie rus nie, en vandag wil ons na U toe kom en ons wil vra, Here, terwyl ons besef, daar is baie dinge, Here my God, wat ons uit eie begeertes uitgedoen het, wil ons dit voor U bring. Ja, en vir U sê, Here, ons is regtig jammer.
Vader, ons is jammer, ons het toegelaat dat ons ou natuur, hierdie menslike begeertes, ons gedryf het. Maar vandag wil ons ons bekeer. Vandag wil ons vergifnis kom kry. Vandag wil ons bevryding kom kry, Vader. Sodat Christus Jesus in ons kan opstaan tot eer en verheerliking van U koninkryk. Ek loof en ek dank U in Jesus se naam. Amen. Prys die Here. Nou ja, Grainwell en Angie, julle moet 'n heerlike dag hê vandag. Julle huweliksherdenking geniet. Ons dink aan julle, ons bid vir julle. Prys die Here en ons wil ook volgens vir Michelle bid. Sy is ook siekerig. Yes. Sy is nie lekker nie. Kom ons bid ook saam vir Michelle volgens. Sal jy hom vervul? Ja. Vader, ons sê volgens vir die baie baie dankie dat ons Here volgens na U toe kan kom. Here, een van die kinders, Here, siek vader, Michelle, Here, voel nie lekker nie, sy is grieperig. Here, en ons wil vir bid, Vader, dat U kragtig vir haar sal deurbreek. Here, dat U haar sal aanraak, dat U haar sal gesond maak. Amen. In die kragtige naam van U seun Jesus Christus. Here, dat Michelle sal weet, volgend, U is by haar, U is met haar, Here. U dra deur, U raak haar aan volgend. Vader, met U liefde, met U krag, met U heerlikheid uit die hemele uit. Vader, en ons loof U vandag. Ons prys U dat ons op U kan vertrou. Ons prys U, Here, dat U kragtig net deurbreek volgende. Here, ons bid ook vir Henry dat U met hom sal wees vandag, Amen. Dat U hom sal deurdra, dat U hom sal versterk, dat U hom sal krag gee. Here my God, halleluja, dat U net Here my God in daardie huis vanoggend 'n heerlikheid en 'n krag en 'n majesteit sal wees. Here, dat U in hulle harte sal deurbreek, Vader, in die krag en in die heerlikheid van U. Vader, ons wil U net loof en prys. Here, baie keer het ons net so 'n bietjie versterking nodig. Here, net weet, U weet van ons, Here. U is nog by ons, U is nog met ons, Vader. En ons dankie vanoggend dat U net, Here, U self van hulle bekend maak in die kragtige naam van U seun Jesus Christus. Baie dankie, Vader. Amen. Prys die Here. Ons prys die Here. Julle met 'n wonderlike en 'n geseënde dag vandag in die Here. Amen. Daar sê. Loof die Here. Julle met 'n lekker dag hê. Baie sien mekaar môre aand 6:30. Ons gaan bietjie praat oor die besluiering van die oë. Ja, dit gaan aansluit by volgende boodskap. Yes, amen. Bye-bye.